Daniel in die leeukuil. Ontmoet vir Daniel. Oh, hey. Hy was 'n Jood wat na Babylon geneem is toe hy baie klein was. Yeah. Daniel was lief vir God en het hom gehoorsaam. Hy het 3 keer per dag gebid en altyd vir God se hulp gevra. Daniel het in die Babiloniese koning se paleis gewerk vir baie jare. Hey, I know him. Hey, Daniel. Daniel was die heel beste werker in die paleis. I'm here, huh? Thanks. Well, anytime. Die koning se naam was Darius. Koning Darius wou Daniel aanstel as hoof van die regering. Wow, okay. Die ander amptenare was jaloers en het probeer om slegte stories van Daniel te versprei, maar hulle kon niks kry nie. Hy was verantwoordelik, getrou en gehoorsaam. Yeah. Wait. Die amptenare het geweet dat die enigste manier om Daniel by te kom was om sy geloof te toets. Hulle is dadelik weg na koning Darius toe. Hey, excuse me, Your Majesty. Hulle het vir hom gesê om 'n wet te maak dat almal vir die volgende 30 dae slegs vir koning Darius mag aanbid en die wat dit nie doen nie, sal in die leeukuil gegooi word. Koning Darius het die wet geteken. 'n Wet wat deur die Babiloniese koning geteken is, kan nie verander word nie. Toe Daniel hiervan hoor, het hy in sy kamer gaan bid, met die vensters oop in die rigting van Jerusalem. Hy het net soos altyd 3 keer per dag gebid. Die amptenare het vir Daniel gevang terwyl hy vir God bid. Hulle het na die koning gehardloop en hom herinner van die nuwe wet. Hulle het hom vertel dat Daniel 3 keer per dag vir God bid. What? Die koning was baie ongelukkig toe hy dit hoor. Hy het die hele dag aan 'n plan probeer dink om Daniel te red. Die amptenare het daardie aand weer na die koning gegaan om hom te herinner dat 'n wet wat deur die Babiloniese koning geteken is, nie verander kan word nie. Die koning kon nie anders as om vir Daniel in die leeukuil te gooi nie. Die koning het vir hom gesê: "Mag jou God vir wie jy bid jou red." Die leeukuil is toegemaak met Daniel daarbinne. Die koning was baie bekommerd oor Daniel en kon glad nie slaap nie. Toe die son opkom, het hy na die leeukuil gehardloop. Hy het geskree: "Daniel, kon jou God jou red van die leeu's?" Daniel het geantwoord: "My koning, God het sy engele gestuur om die leeu se bekke toe te maak sodat hulle my nie seermaak nie." Die koning was baie bly en het beveel dat Daniel uit die leeukuil gehaal moes word. Die koning het die amptenare in die leeukuil gegooi omdat hulle onregverdig was teenoor Daniel. Daniel was veilig en sonder 'n skrapie, want hy het vertrou op die ware God.